Hallo julle, welkom bij ons laatste kleine groep vir die reeks Loudsharing. Ek hoop regtig julle het dit geniet. Ek hoop dat, soos ek sê, daar biltong en brownies en koffie en al hierdie dinge was deur julle host. So ek hoop julle het die tyd saam met ons geniet. Ek wil julle sommer nooi, ons gaan gesels oor die boek van Hebreërs volgende. In April begin ons om te gesels en te werk deur die boek van Hebreërs. Ons sien uit daarna, ons sien uit na Paasnaweek. Rickert Botha kom by ons kuier vir die naweek Vrydag en die Sondag te preek. So het gaan great wees, gaan 'n great tyd wees. Ek wil julle sommer almal nooi. Ons gaan so vir 4 weke deur die boek van Hebreërs werk en dan het ons Paasnaweek. So kom join ons vir dit. As jy hierdie geniet het, beloof ek jou sal jy dit ook geniet. Het gaan 'n goeie tyd wees. So ons is besig om te gesels oor goed wat ons krag steel nou. Ons het net 4 weke en wat ek wil doen vandag is, ons het nie Sondag gepraat oor iets wat sleg is wat krag steel nie. Ons gaan nou net na die goeie goed toe. So ons het eintlik gepraat oor wat maak ons sterk en nie wat steel ons krag nie. En ek wil aangaan op daai tema soos wat maak ons sterk. En ek wil oor 2 spesifieke Bybelkarakters met julle gesels. Die een is iemand wat ek dink almal ken, David, en die ander een is Johannes die Doper. So Kom ons begin by David. As julle gaan lees, en julle kan dit saam met my lees, as julle wil julle Bybels oopmaak aan julle klein groep, in 1 Samuel 30 vers 6. Is interessante gebeurtenis, ek wil het vinnig verduidelik. David en sy man het gaan oorlog voer. David is op daai stadium van sy lewe verwerp deur die Israeliete. Hy is verwerp deur die Filistyne, hy is verwerp deur sy eie mense. En nou wat gebeur is, hulle kom terug, hulle gaan veg, hulle kom terug en al die vrouens en die kinders is uit die kamp uit gesteel en sy eie manne draai op hom en hulle sê, skrif sê, hulle het gepraat van om vir David te stenig en dan sê skrif iets baie interessant, het sê and David strengthened himself in the Lord, 1 Samuel 30 vers 6. So David het geweet, en het brei nie uit hoe hy dit gedoen het nie, dit sê nie dat David het geweet hoe om homself sterk te maak in die Here. En ek glo, as ons vir julle hierdie goed kan leer, dan gaan het julle help om het te doen deur julle lewe. Julle gaan het nog 100 keer self moet doen, waar jy letterlik vir jou eie siel eindelijk moet bedien en preek vir jouself. As jy het nog nooit gedoen het, jy is 'n prediker, jy preek vir jouself. Kan jy preek vir jouself en jy kan jouself sterk maak in die Here. Okay, en David het geweet om dit te doen. David was 'n worshipper, hy was iemand wat intiem was met God en ons het gesê, as jy krag het, is dit wanneer jy intiem is met die Here. Dis waar ons Sondag gepraat, jy is vol vreugde en jy is naby die Here. Jy voel hom, jy ervaar hom, jy is bewus van sy teenwoordigheid, dan voel jy sterk. Nou David is 'n ou wat geweet het hoe om homself sterk te maak. So ek hoop julle daai vers saam met my gelees. Wat een ding is van David wat baie ouens skryf oor hom is dat David regtig geweet het hoe om nederig te wees. En ek dink as daar een ding is wat ons krag steel is dit die feit dat ons trots is. Nou ek dink baie keer as ons praat in Afrikaanse kultuur oor jy met jouself verneder, dan klink dit negatief. Dit klink soos ek moet nou met myself praat en vir myself sê, jy is nie goed genoeg nie, jy is te stadig, jy is te vet, jy is dit, jy is dat, en dan verneder ek myself. Dis glad nie wat nederigheid in skrif oor praat nie. Nederigheid praat nie, daar's 'n sêding wat sê, humility is not to think less of yourself, but to think of yourself less. Wat great is. So, dit is nie om minder van jouself te dinkie, dit is nie om jouself af te breek nie, dit is net om minder aan jou te dink. Okay, nie minder van jou nie, maar aan jouself. So, jy is nie heel tyd op die agtervoet besig om jouself, jou staans, jou oortuiging, jou goed te verdedig nie. Nou, skrif sê, Jakobus 4, sê, as ons sê krag is in God se teenwoordigheid, dan wil ons weet wat help ons om in sy teenwoordigheid te kom. Maar skrif sê, daar's een ding wat ons uit sy teenwoordigheid het hou. Want Jakobus 4 sê, God weerstaan, letterlik, daai woord is resist, dis 'n baie aktiewe, soos, dink aan 'n dis van julle wat rugby gespeel het, of al rugby gekyk het, dink aan 'n afstamp, dis soos, God resist the proud, hy weerstaan die hoogmoediges, and he give grace to the humble, en hy gee genade vir die nederiges, hy nooi in, so dis, hy stoot weg, en hy nooi in. So, ek dink baie keer, ons sê baie maklik vinnig, hoor, ek het nie 'n probleem met trots nie, ek dink nie,
te veel van myself nie. Maar jy hoef nie te veel van jouself te dink. Die vraag is, hoe baie dink jy aan jouself? Hoe baie is jy in jou gedagtes besig om te dink oor 'n situasie of iets wat jy jouself dalk verkeerd uitgedruk het of wat gaan met my gebeur? Ek is angstig oor my finansies of hierdie verhouding of dis gesê oor my of dat is gesê oor my. Hoe baie dink jy aan jouself en oor goed van jou lewe? Is jy behept daarmee in jou gedagtes of dink jy die meerderheid van die tyd aan God en aan sy koninkryk, aan ander mense? Hoe kan ek hulle opbou? Hoe kan ek vir hulle lief wees? Hoe kan dit vir hulle makliker maak? So trots, sê skrif, is iets wat God ons weerstaan. En wanneer ons kom, en dis wat skrif sê, ons met onsself verneder. Ons gebed moet nie eindelijk wees, Here verneder, Here maak ons nederig nie. Okay, so dis een gevaarlike gebed om te bid, daar is paar van hulle, daar is een gevaarlike en ek weet nie of jy ons dit wil bid nie. So, skrif sê, jy moet jouself nederig maak voor God. So wat jy doen is, hoe maak jy jouself nederig voor God? Jy sê letterlik, Here, ek is totaal en al afhankelijk van U. Dit is wat nederigheid is. Ek is afhankelijk van U vir geestelike groei. Ek is afhankelijk van U vir U stem, vir wysheid, vir insig. Ek is afhankelijk vir lewe. Ek is afhankelijk vir voorsiening. En dan positioneer jy jouself as soos wat jy dankbaar is oor hierdie goed. En jy sê, Here, ek is heeltyd, het ek 'n behoefte aan meer van nie. Okay, so nederigheid gaan oor jou afhanklikheid van God. Ek weet nie of jy al raak gelees het nie. Matteus 5 sê dit, as ons arm van gees is, dan jy weet, is ons regverdig. Ek paraphrase nou, maar dit skrif verwys hierna as armoede van gees. Armoede van gees praat nie van jy moet fisies arm wees nie. Dis niks fout met geld nie, dis die liefde vir geld, dis nie geld nie. Dit praat van 'n plek waar ons is arm van gees, met ander woorde, ons verstaan geestelik, kan ons nie bestaan sonder God nie. Eerstens, ons kan nie wedergebore word sonder hom nie, hy moet 'n wonderwerk in die binnenkant van ons doen. Ons kan nie groei sonder hom nie, hy moet kom en ons verander. As ons nie kan groei sonder hom nie, kan ons nie anders begin dink oor hom en oor situasies, oor mense nie. Ons kan nie verander nie, ons kan nie van ons verslawings ontsla raak nie. Ons kan nie deurbraak kry in sekere areas nie. So, armoede van gees is hierdie beginpunt waar ek sê, Here, ek is nederig voor U, want ek is totaal afhanklik van U. En wanneer ek heeltyd uit daai plek uit leef en na God toe kom, dan verstaan hy dat ek het 'n behoefte aan hom. Ek het 'n behoefte om naby hom te wees en in sy teenwoordigheid te wees. En skrif sê, hy nooi my dan in. Hy weerstaan my nie, hy nooi my in. Soos wat ek in sy teenwoordigheid is, word ek sterk gemaak deur sy teenwoordigheid en deur hom. So dis een ding wat Dawid geweet het. Hy was vinnig om sy sondes te bely. Hy was vinnig om vir God te vra, Here, moet ek gaan oorlog toe? Dis alles goed van wat bewys is, vrug is van nederigheid. Daai is goed wat ons sien, wat Dawid doen, wat wys dat hy nederig is. Hy is afhankelijk van God. Hy sê, Here, gaan ek hierdie battle wen? Moet ek opgaan? Moet ek teen hierdie ouens gaan fight? Hy bid eers. Hy hardloop nie daar uit en sê, hoor, ek het al 200 manne self verslaan. Ek het die 400 beste warriors in wat nog ooit bestaan het as 'n army opgerig. Ek weet hoe hierdie werk, ek kan fight, ek het hierdie nie. Hy bly in 'n plek van afhanklikheid voor God en daarom sê dat hy het geweet om homself sterk te maak. Hy het geweet om te sê, Here, in daai situasie, ek het U nodig, anders gaan hierdie ouens my doodmaak. En ek weet, U het nog goeie goed vir my beplan, so kan nie dat hulle my nou doodmaak. So dis interessant. En die tweede ding, baie vinnig, is Johannes die Doper. Johannes die Doper het een flaw gehad. Nou skrif sê, en het sê dit eintlik net oor twee ouens waarvan Johannes een is. Het sê that he was strong in spirit. Hy het 'n sterk gees gehad. Daar is een ding wat Johannes die Doper se krag gesteel het, en dit is hopeloosheid. En ek gaan dit nou vir julle verduidelik. So skrif sê, Spreuke 13:12 sê, hope deferred make the heart sick. As hoop uitgestel word, maak dit die hart siek. So, mismoedigheid maak jou hart siek en het maak dat jy jou krag verloor. So, wat gebeur met Johannes die Doper? Ons sien hierdie. So, hy sê en erken vir Jesus in sy bediening. Eerst is hy lewe in die woestyn, hy eet heuning en sprinkhane. Ok, redelijk radikaal. Hy sê vir die ouens wat uitkom om na sy prediking te luister, wat maak julle hier? So, hoekom is julle hier? Is hierdie 'n kultuurding of is julle regtig honger vir wie God is? So, hy is baie reguit, baie radikale lewe. En
Ons sien dat hy vir Jesus die weg voorberei, en Jesus kom dan, hy sê vir hom, Jesus, ek is nie waardig om jou sandale vast te maak. Jesus sê vir hom, Johannes, jy moet my doop, dis so dat alle geregtigheid vervul kan word. Hy sê vir Jesus, ek kan nie, ek is nie waardig nie. Jesus sê vir hom, doen het, staan op en doen het. Hy doop vir Jesus. By die doop lees ons, dat die hemel oopskeer, okay, ek weet nie of jy dit al ervaar het nie, ek het nog nie, hemel oopskeer, duif uit die hemel uit neerdal, op Jesus kom rus, en dat die Vader sê, hierdie is my seun in wie ek welbehae het. So, dit is 'n wonderwerk. Okay. Hy beleef dit, hy sien dit. Aan die einde van sy leven, lees ons, dat Johannes die Doper sit in die tronk. Hy is 10-10-1 mismoedig, hy is hopeloos. Hy is soos, hierdie ouens gaan om my kop afsny. Ek is aan die einde van my bediening. Ek het die weg voorberei, maar hier sit ek nou in die tronk, ek krijg geen eer nie. Skrif sê so ver, gaan so ver om te sê, that no one greater has been born of woman than John the Baptist. Daar is niemand greater wat gebore is, as Johannes die Doper. Maar hy sit aan die einde van sy leven, en hy is in die tronk, en hy is moedeloos, want Jesus wat gebeur, met sy hart wat siek geword is, hy stuur sy disciples, hy sê vir sy disciples, vra vir Jesus, of hy die een is, wat moes kom, die Messias, of moet ons wacht vir iemand anders. So, dit is baie contrasterend. Eerstens sien hy die doop, hy sien hoe God sê, hier is my seun in wie ek welbehae het, hy hoor dit, hy sien die duif neerdal, aan die einde van sy leven, sit in die tronk, slegte omstandighede, mismoedig, en hy is op 'n punt waar hy eintlik twyfel in die bestaan van Jesus. En hy sê, is hy die een wat moes gekom het, is hy die Messias, of moet ons wacht vir iemand anders. Sy disciples gaan na Jesus toe, Jesus antwoord hulle nie, hy sê net vir hulle, sê vir Johannes, die blinde sien, die lamme stap, en geseend is die wat nie aanstoot neem as gevolg van my nie. Een situasie van eintlik hopeloosheid, steel sy krag, en hopeloosheid gaan oor in twyfel, en twyfel gaan oor in ongeloof. En dis die route wat het vandag nog volg in ons lewens. So dit steel sy krag, dit maak het hy nie vir Jesus kan herken nie, hy kan hom nie sien nie, hy kan hom nie ervaar nie, en hy kom op 'n plek waar hy eintlik begin twyfel, is hierdie Jesus regtig die persoon waarvoor ons moes wag of uitgekyk het of kom daar iemand anders. So wat ek wil hê ons moet doen as groepe is, ons moet ons harte gaan ondersoek vanaand. Eerstens is daar trots, want God gaan ons weerstaan. Is daar trots, God gaan ons weerstaan. Of tweedens is ons dalk op 'n plek van hopeloosheid oor 'n sekere area. Hoe weet jy dit? Jy dink oor jou finansies en dan kyk jy wat se gevoel, soos kan jy sien dat daar oplossing kom. Dink oor verhoudings, dan dink jy, voel ek goed oor my verhoudings. Dink oor jou toekoms, soos, okay, my toekoms, ek sien goeie goed, ek weet God is in my toekoms, hy beplan goeie goed vir my. Wat is die gevoel wat registreer in jou binnenkant? Meet so al, of het ek hoop, of het ek nie. Want daai twee goed, hopeloosheid en mismoedigheid, wat hopeloosheid is, en trots, gaan krag by jou steel, en het gaan maak dat jy nie is wie God wil hê jy moet wees. Ek hoop regtig julle hierdie reeks saam met ons geniet. Ek hoop dit julle geseën, ons die materiaal, die goed wat ons behandel het. Ek groei julle het gegroei saam met ons. Ons sien uit na die Hebreërs reeks wat voor lê. Ons wil julle nooi vir dit kom join ons vir dit gaan regtig amazing tyd wees. So ek wil sommer net bid vir julle oor julle en excuse dat God regtig julle sal sterk maak en julle elke lam knie en lam gevoel en emosie, dat hy dit sal vol lewe blaas. Ok, so ek gaan ons bid, Here, ons sê dankie vir elke persoon wat sit in hierdie kleine groep, en dankie vir hulle tyd wat hulle uitvat om te groei. Ons is ernstig oor ons verhouding met u, ons wil graag meer soos u wees. En ek kom bid nou, dat u elke een wat mismoedig is, wat hopeloos is, Here, wat al trots is, wat ver voel van u, wat nie in die plek van afhanklikheid is, en dat u sal kom en u sal hulle versterk, u sal wys, u sal hulle oë oopmaak om te sien, en dat daar verfrissing sal wees in u teenwoordigheid. Ons kom sê, ons wil by u wees, na by u wees, intiem met u wees. Ons wil u stem ken, ons wil u teenwoordigheid ervaar, meer as enig iets anders in ons lewens. So ons vra u vir dit, ons vertrou u vir dit, en ons sê dankie dat u elkeen van ons se lewens sal verander. In Jesus naam. Amen. Julle moet 'n lekker week hê. Bless julle. Ons hoop ons sien julle volgende keer. Amen.